Goeienaand en baie welkom by die graffiti bekendstelling van François Bloemhof se splinte nuwe boek Verkleurmannetjie. Nou François het ek mee gepraat gister en vir hom vra hoeveel boeke het hy al geskryf en hy het vir my gesê hy het opgehou tel. En hy skryf boeke vir volwassenes, tieners en jonglesers en sy werk is al in meer as drie in al drie daai kategorieë meermale bekroon vir met allerhande pryse van woordfeertjies en so aan. Dus ek gesê het, hy het al meer as 100 boeke gepubliseer. Sy mees onlangse roman vir volwassenes, Die Duivel Maak My Hart So Seer, het hier by ons in Graffiti ongeveer in, ek dink is omtrent maart maand, het ons oor hierdie boek gesels. En vanavond gaan François gesels met Louis Averbach, hy is een kliniese sielkundige en een skryver van Stellenbosch, oor hierdie nuwe roman vir tieners, Verkleurmannetjie. Goeienaand François en Louis, en baie welkom hier by Graffiti. Hallo julle twee. Goeienaand allemaal. Ek weet nie, ek voek vroeger genoem het nie, maar hierdie boek word uitgegee deur Lapa Uitgevers en is ook dan namens Lapa Uitgevers wat ek vir julle allemaal vanavond welkom sê hier. So geniet die aand saam met ons, ek gesels later weer met julle oor na Louis en François. Baie dankie. François, dit is my regte voorreg om met jou te gesels vanavond, moet ek sê, want ek denk nie, dit sit in enige iemand se broek om soveel te produseer soos wat jy doen nie. En ek weet ons moet oor verkleurmannetjie praat, maar hoe kry jy dit reg om so te produseer? Weet jy die ding is, Louis, ek dink dit is soos architekte wat huise ontwerp, of mense wat bloot huise se mure skilder, afverf, dit is wat ek doen, dit is hoe my kop werk, dit is, allerhande gedagtes kom by my op, en mense sal partykie iets sê, en dadelik sal 'n storie by my geaktiveer word, so dit is eenvoudig, my kop is gerad daarvoor. Ek dink ook mense wat musiek komponeer, hulle hoor heeltyd denkies in hulle koppe, so met my stories. Ja, jy weet, ek wil net vir die sê wat saam luister, vir die wat nie weet. François is die enigste skrywer, definitief in die wereld, wat ek dink, ek van weet, of wat meeste mense van weet, wat in, vir kinders, vir tieners, of vir jongvolwassenes, en vir volwassenes skryf. Maar nie net sommer skryf nie, wat bekroond is op daardie area. En ek dink dit is waarskynlik een van die grootste mysteries dan, François, is hoe kry jy dit reg om op so verskillende vlakke van werklikheidservaring 'n stem te gaan gee? Hoe weet jy wat dink die kinders? Ek dink dit kom neer op empatie. Dadelik as 'n storie by my opkom, weet ek of dit vir 'n kind, of dit vir 'n tiener, of dit vir 'n jong leser, of dit vir 'n volwassene bedoel is, want dit hang af hoe ver ek met die storie kan gaan. Dit hang af watter, jy weet, hoe sal ek sê, uit watter hoek het benader moet word, en ook dit, dit is definitief empathie, ek voel wat my karakters moet voel, ek raak daarom nou nie heeltemal so betrokke, dat ek neerslagtig sal wees, sleg met hulle gebeur nie, maar ek benader die story vanuit die karakterse oogpunt, en dit is ook wat, die feit dat ek vir verskillende ouderdomsgroepe skryf, dit is deel van die ding wat my interessant hou, wat met die volgende boek, jy weet, benader ek het vanuit 'n ander hoek, vanuit 'n ander ouderdomsgroep, en dit beteken ek raak nooit verveeld nie. Dit sou vir my baie erg gewees het, as ek keer op keer dieselfde soort boek moet skryf, wel dalk sou dit nie. Maar beslis, op hierdie manier, dit keer dat ek voel, ek wil nie myself herhaal nie, en ek raak nie verveeld nie, so dit bly lekker. Jy is duidelik iemand wat nie jouself in 'n sekere rol wil laat vasbind nie, nee, of jy raak baie vinnig verveeld, want jy is nie net 'n skrywer nie, jy is 'n kopieskrywer, jy is 'n dramaturg, daar's baie dinge wat jy doen. Mens kan jou amper nie net as 'n skrywer bestempel nie. Ek dink mense beperk hulle self deur te sê, ek is dit. Nou goed, ek is 'n skrywer, maar ek wil in verskillende rigtings skryf. Goed, ek is dalk 'n swak sakeman, want die heel beste verkopende skrywer sal die wees wat, jy weet, hoe sal ek sê, maar jy betaal 'n prys daarvoor. As jy redelik jouself binne in 'n spesifieke kategorie hou, want ek glo jy word verveeld. Ek kyk nooit hoeveel my boeke verkoop het nie. Kyk, ek wil hulle met goed genoeg verkoop dat die uitgewers ja sal sê vir die volgende een, maar dit is omtrent my maatstaf. Ek moet dit vir my interessant bly en dan hopelik natuurlik vir lesers ook. As ek verveeld gaan wees, dan moet ek nie daai boek skryf en dit aan die arme lesers opdus nie. Ja, want jy het baie eksperimenteerde werk wat jy doen, jy het 'n interaktiewe reeks gehad wat in rapport was, nê? Nee? En daardie werk van jou, die jeugverhaal met sy eie rekenaarspeletjie, onthou ek baie goed.
en wie kan nou nie die strippe en agent snoet na, natuurlijk nou uitlaat nie. Maar ook het jy een flip omgeskryf, François. Dit is een verhaal wat jy lees om, as jy hom omdraai, dan lees jy hom van dieselfde kant af. Dis dieselfde karakters, maar dit is een ander story. Knare, moet jy nie een of ander graad in wiskunde hê om dit te kan regkry? Kijk, as jy my wiskunde op spoor gesien het, sê jy weet, ek beslis nie een graad uiteindelik nie. Ek het dit so gauw gelos as wat ek kon. Maar, ja, die flipom was my interessant, want dit het my gedwing om op een sekere manier daar aan te dink. Kijk, ja, daar is toch een bietjie wiskunde by betrokken, want in die story moes die story, op twee plekke in die intrige, moes herhaal word, binnen in die story, maar dan moet het weer vertak. So om te kry, dat die story in aparte richtings loop, maar met diezelfde karakters en by mekaar te bring en uiteen te gaan, dat was toch een bietjie wiskunde betrokken. Het is net soos wat mense wat muziek componeer, hulle sê ons ook daar is een mate van wiskunde betrokken, al is wiskunde die laatste ding waarin jy dink van jy na een liedjie luister. Natuurlijk, en beplan jy jou romans? Het jy verkleer, mannetjie, amper bietjie wiskundig beplan, of skryf jy soos het kom? Nee, ek beplan definitief. Ek glo nie daaraan dat jy jou kop moet volg. Ek volg my kop voor die tijd. Deur om volledig te beplan, daar is weer eens ek een bietjie wiskunde betrokken, want ek wil ook weet, dis ook die beheervraad in my, ek wil weet waarop ek afstuur, ek wil die geruststelling hê dat wanneer ek uiteindelik begin skryf, dat ek dan kan ontspan, dat ek dan kan terugsit en net elke dag een sekere aantal bladsye skryf, dat ek die skryfproses self kan geniet, sonder om nou nog te moet beplan en uitdink. Want anders gaan een mens jou vastskryf. Ek lees baie boeke waar ek voel, ek praat van oorseese boeke, ek is nie bezig om slecht te praat van ander Afrikaanse skrywers nie. Ek lees baie boeke waar dit vir my duidelik is, so in die laaste kwart van die boek, dat mense het hulle nou vastgeskryf, hulle weet nie om verder te gaan nie. Ach, jy sien het in flieks ook. Ja. Die fliek loop op en die karakters doen wonderlike dinge en dan skielik aan die einde dan voel jy hier dwing hulle nou alles by mekaar en hulle het nie geweet om het te eindig nie. Deur jou boek voor die tyd, soos ek nou maar gewoond is om te maak, alles te beplan, ja, jy weet waarop jy afstuur en dit behels maak een groot verskil aan hoe jy alles benader, hoe jy alles beskryf en dan kan die skryf self net lekker wees. Maar goed, so jy doen ook maar beplanning soos wat baie skrywers doen, nee. Dit is amper die vervelige deel van jou werk, dat sal my seker sê. Ja, kyk, jy kom al, wat het moeilik maak, die moeilike deel is dat jy, as jy alles, die hele boek voor die tyd wil beplan, is jy gaan by sekere dele kom waar jy nou vast sit. Maar eindelijk, hoe groter jou uitdaging dan is, hoe interessanter gaan jou oplossing wees. En so jy kan ook kies wanneer jy skryf, jy kan al jou probleme voor die tyd oplos, of jy kan het oplos soos wat jy aangaan. Maar die tweede optie, beteken al jou struikelblokke is terwyl jy bezig is om te vertel. En ek verkies om hulle dan al uit die pad uit te hê. Dit maak sin. Ja. Dit maak absoluut sin. Mens skryf toch vanuit wie jy is. En jy is aangehaal as om te sê dat jy is een man wat van jou gunsteling skrywers is Neil Gaiman en Philip K. Dick. Wat swaargewig wetenskapsfiksie is, nee. Is dit jou voorliefde, wetenskapsfiksie? Nee, fantasie, maar daar, wetenskapsfiksie het 'n besliste sterk fantasie element. Fantasie, ek hou van drama, en ek hou van thrillers natuurlijk, en ek hou van, sal ek maar sê, horror, maar die probleem met horror is, daar is meer swak as goeies. So, enig iets wat 'n bietjie ontvlugting bied. Ek is nie verskrikkelijk lief vir swaar drama's nie, want ek voel daarvan het mens genoeg in die lewe. As ek lees, wil ek ontvlug. As ek fliek kyk, wil ek ontvlug. Wel, ek moet sê, as een swaar drama fliek elke nou en dan, is nie een slechte idee nie, want daarna voel jou eie lewe soveel beter. Natuurlijk, nee. Natuurlijk, en as ons nou bietjie gaan praat oor verkleur, mannetjie, dan is daar soos bietjie van 'n magiese spanning wat saam die wetenskapsfiksie gevoel gaan wat in die roman afspeel. Ek wil net 'n ander skakel maak wat ek opgetel het, jou musieksmaak is baie bekend en jy is ook 'n resensent, nee? En jy is mal oor Kate Bush, David Bowie, ABBA en Elvis. En iets van daardie hartseer nie behoort wat my so voel met Elvis, kom my baie sterk in verkleur, mannetjie, deur. Is daar, want daar is 'n behoort ding. Is dit 'n thema wat vir jou persoonlik nogal aanraak?
Ja, die ding is, mens wil weet waar jy vandaan kom, en mens gaan ons later op jou eie spore terug en wil dinge hê wat jy op 'n tyd gehad het, tot jy later besef, alles was nie destyds so wonderlik nie, en jy is eindelijk nou op die regte plek. Maar ja, as het by Elvis kom, as ek nou gauw die gesprek gauw weer kan kaap, my tweede tienerboek se titel was die daad ook Elvis was, en ja, Elvis, die mense wat jy genoem het, mense soos Elvis, Kate Bush, David Bowie, het allemaal kenmerkende stemme wat jy kan uitken. Dit is vir my een van die, met muziek ook, klank, Ebba. As jy kan luister na die groep of persoon en dadelijk weet wie dit is wat sing, dit is vir my teken van 'n goeie sanger. Mens kan ook nou vir Freddie Mercury, jy kan Bonnie Tyler, jy kan 'n klomp Demis Roussos, jy kan 'n klomp mense daar inroer. En ek vind wel dat met vandag se, baie van hedendaagse muziek, as jy nie seker wie dit is wat sing nie. Daar vind te veel, daar word te veel getoer met die stem in die atelier. En mense verloor hulle unieke klank. So daar omtrent, wel, ander mense dink nie is die probleem nie, so daar is dit nie 'n probleem. Goed, en as ons daar die thema na verkleermannetjie toe deurtrek, en miskien moet ek net daar tussen hakies net inbou vir die almal wat saam luister, en ek wil nie die plot weggeen. Maar net ietsie sê oor verkleermannetjie. Verkleermannetjie se hoofkarakter, Marco Pienaar, is 'n seun van 18, wat in 'n klein dorpie, Steinsdrift, 'n plattelandse dorpie, soos wat ons dit ken, sy biologiese pa ontmoet. Maar nou kan ek ook sê, dat dit is net die oppervlaklyn waarvan ons nou praat. Die roman, of ek is ook nie seker of ons so sê novelle, nee, François, dit huiver so op die rand van die roman en die novelle amper, is begin vanaf staanspoor aan, met 'n geweldige spanningslyn. Ek kon nie die boek neergesit het toe ek het begin het nie, ek was kon gespanne hier na ruk gewees, want ek kan voel, maar hier is mos moeilikheid, maar ek weet nie wat dit is nie. En dis 'n wonderlike ding wat jy reg gekry het, om mense hare op mense kop te laat regstaan, sonder om te weet hoekom. Nou, as ons terug kan gaan na Elvis toe, die een van die sterk themas in die roman is juist die behoort thema. Hierdie seun is aangenoom, hy gaan en hy maak 'n kontak, en dit gaan baie oor waar hy behoort, en hoe hy homself sien, hoe hy lyk, en hoe dit hom determineer, maar ook na daai klein dorpie, dis amper 'n searcher figuur soos Elvis, het ek 'n gevoel van gekry, François. En mag ek jou net vra oor daardie tema, en die tema van aanneming, is dit 'n bekende tema vir jou? Nee, dit is iets wat ek nou verken het. Dit was my interessant om van die, hy kom van die voorstad af, van die, sê maar, Kaapstad se noordelike voorstede, dan gaan hy na 'n klein dorpie toe, en ja, jy weet, so sy omstandighede verander, maar ook sy, onmiddellik sy emosionele omstandighede, want hy het nou sy biologiese pa gevind, maar hy is eintlik tevrede waar hy is, met die gesin wat hom aangeneem het. Ja. So dit is, hy is in 'n wisselwerking, hy is in 2 spalt, daar is 'n bietjie innerlike spanning by hom, want waar hoort hy? As hy reeds tevrede was met wat hy gehad het, wat soek hy eintlik nou deur, jy weet, sy regte pa, want sy regte pa is eintlik nou al nog al die jare die pa wat hom aangeneem het. Maar nou ook, daar is gevaar op die nuwe dorpie, of sy omstandighede, sal ek maar sê, verander radikaal vir 'n ruk, hy is nie seker vir hoe lank nie, want die pa wat hy gevind het, het natuurlik ook sy eie huishouding, hy het 'n vrou en 'n seun, en in hierdie omstandighede, as vir hulle, om nou skielik gekonfronteer te word met die man, die pa, die, jy weet, sy verlede, dit ja, is... Hier kom die nieuwe seun nou uit. Ja, so ek het my in die verskillende karakterse koppe ingedink, hoe sou ek gereageer het, maar natuurlik, dit gaan nie altyd oor hoe ek sou gereageer het nie, maar die boek gaan nie oor my nie. Jy skep karakters en dan probeer jy jou verbeel, wat sou hulle reaksie gewees het op 'n sekere oomblik? Toch as mens dan wegkyk van die thema van aanneming en jy kyk net na die thema van om te behoort, waar is my plek, waar is die holte vir my voet, dit is toch 'n bekende thema, nee, en is dit iets waarmee jy ook kan identificeer? Ja, ek woon op Durbanville of in Durbanville, ek kom van Wellington af, wat gelukkig nie te ver is nie, so dis my lekker op 'n tydjie deur te ry
en so, en ek besef, dit is glad nie meer die plek wat ek gedink het, dit is nie, dit was daar nooit die plek wat ek gedink het, dit is nie, maar ek kuier weer een rukkie by my kinderdae, en dan gaan ek terug na waar ek nou eintlik is. Jy weet, een mens is geneig om dit waar jy hoort nie te besef, dit is maar waar jy is op die oomblik nie. Ek vereenvoudig. Mens sou seker kon sê dat in so 'n mate is Wellington in 'n klein mate jou Steynsdrift miskien. Ja. Ja, hopelijk met minder konflik. Ek weet nie hoe die Wellingtoners vandag voel nie. Natuurlik. En as ek weer kan terugkom na die hoofkarakter toe, die karakter en die hele verhaal word geskryf in die vanuit die perspektief van die eerste persoon verteller. Ons luister na Marco se stem en ons luister na sy gedagtes. Wat natuurlik die spanningslyn baie hoër hou in hierdie roman. Want daar is die heel tyd, is daar een baie sterk bewustheid van, luister, die dinge gaan fout loop hier, en dinge is bezig om fout te loop, en ons kan nie kry nie ons vingers daar op gesit. En die eerste persoonsverteller help geweldig baie daarvan, want Marco weet ook nie alles, wat om hom aangaan, en wat die ware feite is. Maar ek wil weer toch vir jou vraag, Mark, Franso, as jy vandag na 18-jarige se idioom gaan luister, en hoe 'n 18-jarige dink, en hoe 'n 18-jarige die lewe sien. Meeste van ons as volwassenes verstaan nie regtig dit nie. Ek as hielkindige sukkel ook baie, jy weet, om te verstaan, maar dit is allemaal baie groot generasie gehad. Hoe kry jy dit reg? Praat jy met ander tieners? Het jy tieners tot jy toe gaan? Hoe weet jy hoe dink 18-jarig? Dis wanneer jy dit baie akkuraat weergegee dink. Ek praat met hulle, maar ook ek onthou nog goed. Dit is baie keer as ek 'n knoppie kan druk en ek kan onthou hoe ek gevoel het oor sekere dinge toe ek nog op skool was, selfs toe ek nog op laerskool was en so aan. Maar weet jy wat ek ook dink baie keer wat gebeur is dat wanneer mense kinders het, nou ek het nie, of wanneer mense kinders kry, dan soms verloor hulle die vermoë om nog te onthou hoe hulle was in daardie stadium. Hulle kyk na hulle kinders, maar hulle is nou in 'n ander rol. Hulle is nou volwassenes. So hulle moes hulle self of het baie keer outomaties geleer om nie meer op 'n sekere manier te dink nie. En dan is dit soms vir volwassenes moeilik om hulle nog te identifiseer, om nog te kan identifiseer met hoe jonger mense dink. Vir my kom dit redelik maklik. Dit is ook, maar natuurlik ook, ek skep karakters. Dit is nie asof ek die typiese tiener, daar is ook nie natuurlik nie iets soos 'n typiese tiener nie. Asof ek die typiese tiener probeer verteenwoordig nie, dis een persoon. Hy kan dalk partij van hulle is ook, die tieners wat nou in die boek voorkom, daar is drie van hulle, hulle is ook uiteenlopend, hulle is nie dieselfde nie. So, jy kan ook sê, selfs as mense nie reg kry om die tiener, om nog by tieners aanklank te vind, of soos 'n tiener te dink nie, dan kan jy sê, ach, dit is jou karakter, en hy kan wees soos wat hy wil. Jy het 'n veiligheidsnet. Ja, ja. En dit bring my amper by my volgende vraag, en dit gaan oor die hardebaard realiteit waarin 18-jariges leef. Verkleermannetjie is nie lig in die broek nie, dis 'n hardebaard roman. Daar is seksuele, duidelike seksuele temas wat afspeel, daar is, daar word nie omgegaan of weggeduins van die feite van die lewe af nie, ons sal nou nog verder 'n bietjie daaroor praat. En dis my kenmerkend dat Marco die hoofkarakter is 18 jaar oud. Hy is nie 17 nie, hy is 18. Wat dan natuurlik baie van die volwasse aard van die inhoud van die roman verteerbaar maak, nê. En hoe pitch jy dit, Franso? Hoe weet jy waar die harde baard aard te veel of te min is? Hoe pitch jy dit op die 18-jarige voet? Die boek word geklassificeer as vir jong volwassenes en ek glo daar is groot verskil tussen 'n tienerboek en 'n boek vir jong volwassenes. Ek glo teen die tyd wat jy in matriek is, dan het jy al baie erger as die boek op die internet teëgekom of nie net op die internet nie, in jou omgang met jou maats. So, jy weet, ja, daar is 'n seksuele aspek, daar is nie seks per se nie, maar dit is dinge wat vir jong mense, jonger as 18, dis dinge wat vir jong mense bekend is, waarmee hulle aan mekaar te make kry. Ja. Ek dink nie dit is vir 'n tiener of baie jonger. Ek dink nie dit is basies amper vir 'n kind moontlik om op die internet te gaan langer as 'n halfuur daar te wees en nie met enigiets wat jy maar aan kan dink te make te kry nie. So absoluut, ja. Ja, so ek
kan nie, jy weet, dinge wat mense aan mekaar teekom in die werklike lewe, kan en wil ek nie ignoreer in een boek nie, want is deel van ons realiteit. Ja, ja en 18-jariges dink toch aan seks, baie van hulle seksueel actief. 18-jariges sê nie, ach goeiste nie, hulle sê ach fok, nee. Ja. En hulle praat op een sekere manier, soos wat ons allemaal maar in die werkelijkheid praat. En ek denk terug aan toe ek 18 was, en seker jy ook, Frans, wat sou ek wou gee om een roman te hee, wat op my vlak gepit is, maar wat nie een utopische realiteit verbeeld nie. Ja, wat hulle sê soos wat het is. Dit is ook om my boeken vir volwassenes gelees het. Ek het nie, toe ek self een tiener was, of een jong volwassene was, het ek nie boeken gelees met karakters op my, van my eie ouderdomsvlak. Natuurlijk, ja. Maar nou, vandag ook, jy weet, van die jong lesers, hulle lees, hulle, ons het altyd die uitdrukking gesê, hulle lees op. Hulle is geneig om boeken te lees met karakters wat 2 of 3 jaar indien nie volwassen is. Ja, ja want jy weet, een moderne, hedendaagse 18-jarige of selfs 20-jarige kan hierdie boek optel en kan dit lees en gaan nie voel dat die groot mense wat die boek geskryf het om probeer beskerm teen dit wat hy as werklikheid of sy as werklikheid ervaar en realiteit ervaar nie. Nee. Ja, want hulle voel nie net dat jy hulle wil beskerm, maar baie mense voel jy preek vir hulle as jy of jy stel amper 'n onrealistiese standaard as jy sê maar die karakters allemaal hierdie edele engele maak. Dit is ja, dis amper soos 'n oordeel wat jy vel. So ek voel jy verteenwoordig en jy is, as jy op en eerlik is, en net jou story vertel, die story kom nog altyd my eerste, voor die boodskap, of, ja, dan voel ek, hulle sal jou 'n bietjie krediet gee daarvoor, al hou hulle dalk nou nie van sekere thema's, of, ja. Ja, absoluut, François, die harde baard aard, daar is ook baie duidelik, en heel realisties, is daar een thema van seksuele identiteit en seksuele voorkeer. Nee, Marco, sy stiefsister, wat ook sy beste vriend is, en vriendin is Adrie, het hy, mens kan so half achterkom uit gevoelens vir haar, maar sy het ook duidelijk verklaar dat sy dieselfde geslag voorkeer het. Nee? En dis een thema wat jy dan ook baie relevant aan die ondertoon lig. Sien jy, hoe het jy besluit om daai thema in die boek in te werk? Kijk, hulle is nou nie broer en sister nie, hulle is, sê maar, aangeneemde broer en sister. So, ek wou dit baie duidelik maak dat daar nie iets tussen hulle aan die gang is, of moontlik iets gaan gebeur nie, want dan, ja, jy kan natuurlijk so'n thema aanraak, maar dan gaan dit jou boek oorneem. Maar toch, jy weet, hulle staan nie heeltemal onverskillig teenoor mekaar nie, hulle is lief vir mekaar op hulle eie manier, maar, soos jy sê, sy het ander voorkeure en so aan, en dit is ook dinge waarmee tieners, jongvolwassenes, waarmee hulle te make kry. So, ek voeg dit in, dit kon baie maklik die boek oorgeneem het en heeltemal die thema van die boek geword het, maar ek voel ook enige boek is nie beperk tot 1 of 2 thema's nie, want ons allemaal het elke dag 5 of 6, jy weet, ons het allemaal sulke drade wat op oomblik deur ons lewe loop, so daar is een paar kwessies, wat ons allemaal raak, elke nou en dan. So, my boeke, as hulle thema's het, dan is sommer 'n klomp op 'n slag. Ja, en seksuele identiteit, seksuele voorkeur, gender, is baie relevant, en is uiters relevant tussen jong mense van daardie ouder, om jong volwassenes op die oomblik, nee? Ja, wat hulle weet van alles. Mense kyk nie meer so wit en swart daarna. Ja, nee, in geval ook, alles word behandeld, die is daar allemaal praat oor alles, so, hoe kom dit nou ignoreer, ja. Verkleermannetjie het 'n baie sterk thema van geweld in. Eers is dit geïmpliseer, dan word dit eintlik 'n ondertoon, en later in die roman word dit amper in jou gesig, die hele kwestie van fisiese, stomp, agressiewe geweld. Jy het ook verwys, deur aanhalings in die teks, na die syfers in Suid-Afrika, die geweldsyfers, en hoe dit amper nie abnormaal gesien word. Dit is een baie sterk thema wat jy ingebring het. Want ons raak gewoonde aan, mens word geconditioneer. Ook die ding is, jy het nou vroeger verwys na, jy weet,
seksgeweld, al die goeders is elke dag daar, as jy koerant opmaak, as jy op jou iPad opgaan, en ja, so wat er story ook al by my opkom, jy weet, ek gaan nou nie altyd dit daarby bywerk nie, want het gaan nie altyd relevant wees nie, maar as het hoegenaamd relevant is, dan gaan ek dit deel daarvan maak. Ook geweld is ook een ding, as jy hom nie stop sit nie, so jy sê, eers is hy implisiet, maar dan bou dit op en kom dit tot uitbarsting. Vooral as jy nou soos in die boek situasie het, wat spanning skep en waar mense mekaar, ek wil amper sê, emotioneel opwerk, dan gaan daar uiteindelik iets van kom. Ja, en dit bou so op deur verkleermannetjie, deur die bladsy, totdat mens besef, maar ergens gaan hier een verskriklike ding ons nou gebeur. En skrywers reflekteer toch ook wat in die samenleving aangaan. Die geweld teen vrouwe, nie net geweld in die algemeen is een thema wat ook onderlig, nie, teen vrouwe en teen kinders. Nee. Ja, gesinsgeweld, ja. En ek neem aan, as skrywer is dit seker amper onmoontlik om weg te staan van daardie thema af, as jy in Suid-Afrika bly. Een of ander tyd gaan jy dit raak skryf. Ja. Kyk, die ding is, ek besluit nooit, as ek een story beplan, dit gaan nou my thema wees, of daardie thema gaan ek behandel nie, maar as ek die story in my kop het, dan is dit redelijk my duidelik wat thema's, kyk, as ek nou sê, thema behandel, dit klink amper klinisch, en dit klink amper wiskundig, dit is nie wat ek daaraan dink nie, maar dit is soos echo's wat jy skep, dit is maar soos die oude vergelijking van die klip wat in die water gegooi word, en dan gaan al die rimpelings uit, so ek kan nie net die story skryf van dit gebeur, en daar is mos nou sielkundige repercussies, en een ding activeer die ander, en ja, in hierdie boek was een van die thema's, dus nou maar, een was die ding van die boek, waar behoort jy, jou eie identiteit, en natuurlijk ook geweld, wat is jou verhouding met ander mense, dit was, ja, dit het soms my gevoel asof bezig is om 'n klomp balle gelyk in die lucht te hou, maar dit is ook lekker om 'n klomp balle gelyk in die lucht te hou, en jy weet, of die toneel klaar te geskryf het, en te dink, ja, dis ok. Ja, want jou uitdaging is waarskynlik toch om hierdie thema's aan te bied, soos wat dit realisties regtig gebeur, en daar is een groot verskil tussen theorie en praktijk, as jy praat van gesinsgeweld, en jy praat van geweld teen vrouwe, kinders, selfs teen mans, dan speel dit op sekere maniere uit, maar dit word nie altyd uitgebeeld in die media as hoe dit gebeur nie. En ek het die idee gekry en verkleer, mannetjie, dat dit baie realisties uitgebeeld word. Ook die hele aanneming thema. Almal weet dat aangenome kinders is nie noodwendig dat hulle nie hulle ouers, aangenome ouers wil hê nie, maar hulle is nieuwsgierig, hulle wil weet. Hulle wil kyk, ja, hoe lyk jy? Ja, waar lyk jy aan? Ja. Het jy opgelees, het jy met ander mense gepraat, want jy het duidelik navorsing gedoen. Ja, maar nie so baie navorsing soos dat mense partykeer dink nie. Mense is geneig om te dink dat skrywers vreeslik baie navorsing doen. Ek doen my navorsing gewoonlik na die tyd, want ek voel dit meng in met my story. So ek sal eers my story skryf en dan die navorsing doen. Nou wat partykeer gebeur is dat jou navorsing heeltemal jou story weerspreek. Dan moet jy maar jou story aanpas, maar ook dit dwing jou partykeer in interessante nuwe rigtings. Maar ook dit is eintlik 'n balanseerde toertjie, want aan die een kant wil jy die werklikheid weerspieël, maar aan die ander kant weet jy baie goed, jy is besig met 'n story. So jy wil die spanningselement, jy wil die verhalende element daar hê, maar jy wil dit ook realisties laat voel. En daar, dit is maar so, ja, jy weet, ek is lief vir my hoofgereg en ek is lief vir my nagereg, so ek sorg vir albei. Seker die grootste of een van die sterkste thema's in verkleermannetjie is die thema van gesinsmoord. Family extermination, as mens dit so kan noem. En om die, ek wil net so stikkie vir die wat nog nie die roman gelees het nie, daaruit noem, om die inslag van hierdie roman te verduidelik. Dit draai nie doekies om nie. Daar is 'n toneel in die boek waar Marco dink oor gesinsmoord, en daar is kontekstuele redes hoekom het vir hom nodig is om daar oor te dink, en hy dink aan die grappie, namelijk dat die grappie, wat is die toppunt van verwerping om uit 'n gesinsmoord uitgelaat te word?
Nee, dit is een baie krie grapje, natuurlijk in context van verkleermannetje, maar het absoluut sin, en hoe Marco daarmee omgaan. En dit reflecteert dan die naakte realiteit, François, wat jy aanspreek in die boek, oor gesinsmoord. Het jy duidelijk doelbewus besluit, hierdie thema gaan jy vat? Ja. Jy weet, dit is een relevante thema, en die ding is, ons Suid-Afrikaanse cijfers is ontstellend. Jy weet, in vergelijking selfs is iets natuurlijk, wat wereldwijd voorkom, maar nog steeds, ons cijfers is nie, ja, dit kan nooit laag genoeg wees nie, maar het is te hoog. Dit is hoog, nee. Dit is hoog, en ek denk, ek moes al baie keer praatjes en verduidelikings doen oor hoe gesinsmoord plaasvind, onder wat omstandighede en hoekom dit gebeur. En ek denk dat as mens net ook verkleermannetjie gaan lees, sal mens een baie goeie gevoel kry van die binnenervaring van mense wat in daardie omstandighede is waar hierdie goed kan gebeur. Want dit is hoe dit gebeur, onder andere. Ek denk het nogal baie realisties uitgedeel. Mag ek vra, hoe het verkleermannetjie begin? Hoe dit vorm aangeneem in jou kop? Waar die idee vandaan gekom? Ah, die prikkel was een jong mens wat op het dorp... Ek het het eerst geskryf as een meisie wat aankom op die dorp. En het was een derde persoons vertelling. En ek wou dit maak oor iemand wat haar pa gaan soek. En toe om die een of ander rede, dit het net nie vir my gewerk nie, toe maak ek binnen stadium, toe maak ek het een seun en toe maak ek het een ek-verteller. Dit is een van die min gevalle wat ek gebruik nie so dikwels een ek-verteller nie, want daar is voordele en daar is nadele. Dit is makkeliker om te vertel, want jy praat net met die persoon se stem. So allerhande, jy weet, baie mense wat hulle eerste boek skryf, sal die ek-verteller gebruik, want dit steek baie foute weg. Want jy kan sê, ach, dis maar hoe my karakter praat, of hoe my karakter dink. Maar natuurlijk, dit beperk jou. Jy moet alles vanuit daardie persoon se oogpunt weergee, en jy kan dus nie alles wat gebeur weergee nie. Maar dit skep ook, soos jy genoem het vroeger, dit skep wel spanning as die verteller van die story, in die geval ek vertel dat nie alles weet nie. Ja. So jy het hom ook maar omskryf en omvou, soos, en hy het sy eie pad geloop, verkleermannetjie, nee. Ja, dit is een van die min gevalle waar ek later besluit, nee, die boek moet anders aangepak word. Soos ek ook genoem het, ek is een beheerverraad met sulke goed, ek verander nooit van richting, halfpad deur nie, maar in hierdie geval wel. Ek besluit die eerste manier wat ek het aangepak het, was net die regte manier. So gepraat van, kan jy dalk vir ons een kyk of een blik gee in die mysterieuse wereld van jou as een skrywer? Is jy soos een Hemingway wat in die oggende skryf en wyn drink in die aand, of skryf jy wanneer jy wil? Hoe doen jy dit? Ek word wakker in die oggend, dan gaan sien ek my persoonlike afrigter, dan gaan draf ek, dan terwyl ek draf, dink ek aan die 10 bladsye wat ek nou daai dag gaan skryf. En dan kom ek by die huis en dan tik ek hulle, want as jy klaar besluit het wat jy gaan skryf daai dag, en jy die tonele, kyk terwyl jy draf, dis mos nou vervelig, so ek het iets anders nodig om aan te dink. Anders is het net een voet voor die ander, en nog een meter verder, dan het ek die tonele in my kop, en dan vloei dit redelik. Maar dan, teen middagetes tyd, dan is ek gewoonlik klaar daarmee. Nou, ek doen ook vir uitgevers, doen ek ook keur en redigeer werk. So in die middag sal ek gewoonlik werk aan iemand anders manuskrip, wat ek dan ook so 10 bladsye per dag reg maak, of nie reg maak nie, poleer, mooi blink. En dan, teen die aand se tyd, nee, ek jok, seker al teen 4 uur middag se tyd, dan sal ek klaar wees. En dan, ja. Ja, ek is lief vir muziek, ek is lief vir fliek, ek is lief daarvoor om naar die supermarkt toe te loop en gauw paar chocolades te gaan koop. Ja, ek streef na balans in die lewe, soos ons allemaal maar, en natuurlijk ook as ek nou my quota werk vir die dag gedoen het, dan wil ek nou beloon word met iets wat my laat ontspan. Dit is nogal baie geroutineerd, en sonder dat dit nou anale structuur is wat jy op jou self sit. Maar weet jy, 10 bladsye een dag is baie, nee? Dit is, hoeveel is dit? Dit is omtrent 3000 woorde wat jy dan skryf op een dag. Ek skryf baie vinnig, maar dan laat ek het een maand le, en dan gaan ek het pynlik stadig deur sin vir sin. So die skryfproces is vinnig. Ek voel, jy moet net uit jou uitkry, sit het daar dat jy dit in
je weet, in een document het, en natuurlijk ek stuur dadelijk dat document vir myself per Gmail, zodat als die rekenaar gesteel wordt, dat ik dit niet alles kwijt is nie. Maar so, ja, ik schrijf vinnig en ik redigeer baie stadig. Dit is een goede Hemingway beginsel. Jy sal nie nodige vaart hê as jy vinnig skryf, maar natuurlijk, jy moet besef dat baie van dit wat jy daar neergesit is absolute nonsies. So, ek het nodig om dit later baie stadig deur te gaan. Dit maak baie sin. Terwijl ek Verkleermannetjie gelees het, het ek so half lus gekry om dit ook in 'n fliekformaat te kan sien. Het jy al draaiboeke geskryf? Ja, ek het al draaiboeke geskryf en daar is al vir film ook. En hierdie boek is nou een van die wat verfilmbaar sou wees. Die probleem met baie van my boeke is dat film is duur en die ding is, daar gebeur partykeer te baie. Daar is te veel aksie. Aksietoneel, plaaslik word beskou, as twee mense in die straat op hardloop, dan is het een aksietoneel en dit kost meer geld en het vat meer tyd. Ja. En so, jy sal wel vind dat die meeste romans in Suid-Afrika wat verfilm word, speel binnenshuis af. Dus dikwels mense wat praat en vertrekke en so aan, daar is nie baie buitenlugtonele nie, niemand jaag mekaar rond nie, daar is beslis nie een motorwees wat oor een afgrond stort nie. So, een van die hoofoorwegings is, hoe spaar jy geld? Dis ongelukkig so. Maar nou ja, hierdie een, as daar enige regisseur op die oomblik daar buiten is, wat besig is om te luister, ja nie, hy is baie verfilmbaar hoor. Uitermate so. En wat vir my opgemerk het, is dat jy die gebeure speel dan ook soos wat jy sê, eindelijk baie in beperkte geografie af. Nee? Dit speel maar meestal op Steinsdrift af en meeste van die tonele speel af in die huis. Ja. Baie van my boeke is meer wyd. En daar sal meer mense wees wat rondhardloop en te kere gaan en alle goeders doen in alle verskillende tonele, maar hierdie, daar is amper iets ook klaustrofobies aan hierdie gebeure. Ja. En omdat soveel daarmee met mense se emosies te make het, so dit net vir my gewerk het, as jy nou 'n vreselike panoramiese blik op klomp verskillende tonele, dit is net nie nodig nie. Hierdie keer, ja, nee, die aantal vertrekke lokale is redelik beperk. Toch, en ek neem aan, dit is jou sterk band met wetenskapsfiksie en miskien met fantasie wat uitkom, is daar so'n bietjie magiese realisme ondertoning, nee, dit is asof Marco nie uit die huis uitkom nie, hy kom net nie daar uit nie, hy het amper vir Adrie nodig om op te kom, probeer weg van daar, maar hy word daar gehou amper deur 'n groter mag as net die mense self. Ja, ons kry allemaal partykeer daai gevoel van, as daar nou die dag sê nou al drie keer slegte goed met jou gebeur het, van watter bose mag is daar nou wat teen my werk vandag, en so, en later besef jy, ach nee, dit was nou net jou eie verbeelding, of dit was, of daar gebeur nou drie goeie goed, so, jy weet maar nie, ons het allemaal ons bygeloofies, of ons het nou wil erken of nie, en ja, dit speelt my rol, en natuurlijk, dit is vir my interessant, so ek gaan dit uitlaat nie. Sou jy een van jou persoonlike klein bygeloofies kon verklap? Ek hou daarvan om, wat ek nou dink, ja, ek is geneig, mense gaan my nou dophou en my sien doop volgende keer, maar ek is, nie altyd nie, elke dag nie, ek is kompulsief te oor nie, maar ek is soms geneig om dinge in vier te tel. Met ander woorde, ek wil nie op krake in sy paakie stap nie, maar ook voor ek op die roltrap klim, sal ek my regte voet laaste neersit, nadat ek verkieslik die laaste vier tree getel het, en dan kan ek nou met 'n oop gemoed by die roltrap afgaan. Ja, nee, en ons allemaal het ons dingetjies. Dit is ook glad nie so vreemd nie. En ek jy is nou die eerste allemaal persoon, jy is definitief een goeie sielkundige, want jy is die eerste persoon wat dat het ten aanhoore van ander mense. Saak is reg. Maar ek sal nie verder karring nie, want ek is ook degelijk bewus daarvan dat jy verkies ook om jou privaatheid privaat te hou en jou werk vir jouself te laat spreek, wat heeltemal sin maak, nee. Ja, wat anders soek mense jou in jou boek. As mense weet,
wat ik elke dag doe, wat ik elke dag denk, mijn huiselijke omstandigheden en zo. So, en mijn huiselijke omstandigheden is zo so gewoon dat als ik een boek daaruit zou maken, dan zal het bij je vervelend. Voor andere mensen, dat is niet voor mij niet. Maar ja, hoe meer een mens, hoe meer een schrijver om zichzelf klap, hoe meer vindt mensen om in die boek. Terwijl ik juist moeite doen om karakters te skep en omstandigheden te skep wat niet mijn eigen leven reflecteert. Zo, so, mijn eigen leven is glad niet relevant. Nie. Ek is ook, jy weet, mense is geneig baie keer om te dink dat as jy boeke skryf met baie konflik, dat, o, jy moet 'n vreselike traumatiese lewe hê, of so aan my nie regtig nie, of sal ek maar sê, baie van die traumas en goeters raak ek van ontslae deur te skryf daaroor, en ja. Maar dit is baie lekker om met trauma en geweld en moeilike goed op 'n afstand te werk, en dit reflekteer nie noodwendig dat dit uit jou eie donker siege uitkom nie, nee. Ja, dit is, jy weet, soos dit is vir mense om te lees, oor ander mense se spanning, is dit vir my ontvlugting om te skryf daaroor. Dit is dieselfde, ek kry dieselfde tipe ontvlugting of story geniet daaruit om te skryf as wat ek kry om ander mense se stories te lees of flieks te kyk. Ja, en die donker deel, van ons siege wat jy het weergegee het in Verkleur mannetjie, dit word ook mooi in die titel weerspreek, is word ook mooi gewys in jou voorliefde vir gruwel en riller, nee, om te gaan kyk en te gaan, nie te gaan wegduins van die skadu deel van dinge. Ja nee, jy kry daarmee te make, maar is ander mense se probleme, so jy suffer nie daardeur nie, jy verwerk dit, jou eie lewe voel veel lekkerder en makkeliker daarna, en natuurlijk ook, soos ek altyd voel, die story moet voorop staan, dit moet daarom nou nie 'n traumatiese ervaring vir jou wees om dit te lees nie, maar ja, om 'n bietjie gespanne te word terwyl jy lees, is mos lekker, so. Absoluut, so 'n bietjie adrenaline. Mag ek dan laastens vraag, wat is volgende vir François Bloem, of waarna kan ons uitsien? Daar kom binnenkort 'n ander boek uit, nog vir volwassenes. Vanjaar was 'n besonder besige jaar. Ek het begin met, reg in die begin was daar 'n boek vir tieners. Toe was daar die boek waarna Leonie verwys het, Die Duivel Maak My Hart So Seer, wat begin was van 'n reeks vir volwassenes. En nou is daar hierdie een, en oor die volgende een wil ek nie te veel sê nie, behalwe dat ek reeds besig om die bladsyproewe te lees. Nou, daar is verskillende dele van skryf wat vir my lekker is na die skryf. Een van hulle is om bladsyproewe te lees en daarom tevrede te wees met wat jy, want kyk, as jy nou nie tevrede is nie, is ek bevrees, dis te laat. Jy kan nie die boek oorskryf en natuurlik uiteindelik wanneer die boek gepubliseer word en jy kan daaraan vat. En jy, natuurlik, nog een is die een voorblad. Een mooi voorblad, soos Verkeer Mannetjie, daai oranje, die hoe die voorblad, die thema's en die titel weerspeel, dit is vir my besonder belangrik. Party skrywers laat dit alles aan die uitgewers oor, en ja, hier kom die beheervraat in my weer uit. Nee, as ek ooit moeilik is oor boek, dan is het, die voorblad moet goed wees. Want dit is amper soos iemand se gesig, nee, dit is jou boek se gesig. En dis die vrug van jou arbeid. Ja, hierdie was die kunstenaar, jong kunstenaar, is Kasper Skutte, dit is sy eerste voorblad, maar jy sal nie glo dis sy eerste voorblad nie. Dit is 'n pragtige voorblad. François, ek sien ons tyd is op tot my absolute afgryse, want ek sou graag nog ure met jou wou gesels het. Baie dankie vir jou tyd, en baie dankie vir Verkleur Mannetjie, nê, vir die lekker daarvan, om dit te kon gelees het. En ek sien vreeslik uit na jou volgende werk. Dankie Louis, baie dankie vir die lekker gesels en baie dankie natuurlik vir Graffiti vir die geleentheid, word waardeer. Baie dankie François en Louis, dit was 'n heerlike gesprek en dit gaan nou volgende op my lys kom vir Verkleur Mannetjie. Teen die spook wat julle ouens skryf, nee, gaan ek nie werk gedoen kry nie. Maar baie geluk met hierdie boek François nogmaals en ek sien uit na die opvolg van Die Duivel Maak My Hart So Seer. Ek het dit geweldig geniet. Hom is ek besig om te redigeer. Daar sê, so ek sien uit daarna, wanneer gaan hy min of meer op die rak wees? Ek sou graag dat dit altyd in maart van elke jaar wees. Okay. So dit is betyds, dit hang af van die uitgewerry se skedules en so. Okay.
Maar intussen tyd is daar daarom verkleermannetjie wat ons onszelf aan kan vergryp. Gaan gerus aanlyn na graffitiboeke.co.za en bestel verkleermannetjie en jy kry 20% afslag. Hy is ook beskikbaar by ons winkel in Zambezi Junction. Nogmaals dankie François en Louis vir die saamkuier en vir julle daar buite wat saamgekuier het. Baie, baie lekker. Dankie, dit was lekker om saam met julle te kuier. Goeie nag en lekker slaap.